Nou iemand het vir my hierdie plan gewys eendag en dit maak soveel sin. So jy sien, daar is jou rysmuurtjie. Jy vat daai wurmnaaltjie. Dan druk jy hom nou lekker deur daai rysmuurtjie, soos julle daar kan sien. En so ryg jy nou vir jou klomp rysmuurtjies op teen die naald. Kyk daar so. So gaan jy nou aan en dan kan jy op een slag jou rysmuurtjies op jou hoekie sit en hom mooi reguit hou. So, ek sit so 10 rysmuurtjies nou op, omdat ons nou maar eintlik maar bietjie finetjie hengel. Maar op die einde van die dag al baie olie wat uit hierdie muurtjie uitkom en ek dink dis maar agter wat hulle is. Sien jy daar so, jy kan hom dwars steek, kyk hoe reguit steek hy daai ding op. So dis so eenvoudige patent eintlik. Nou soos julle daar kan sien, daar het ek nou die hoekie gehak in daai gaatjie. Ek druk hom sommer so teen my baadjie vas. En wat jy nou doen is nou vat jy daai muurtjie, nou draai hom om en kyk nou mooi, kom jy nou, jy kom om met jou hoekie. Druk jou rysmuurtjies oor jou lyntjie. En so ryg jy daai rysmuurtjies een vir een. Kyk hoe mooi reguit kom hulle op en dan kan jy jou hele lyntjie vol rysmure ryg. Wel dan. Daar sy. Ah, dankie Gina. Dankie. Ek het sommer een van my gewone valdamstroppe gevat en hom so 'n bietjie verander en die rysmuurtjies opgeryg met 'n wurmnaald, omdat dit maar 'n kleinreg hoekie is, maar daar's die proef. Rysmuurtjies werk. Kyk die patroon op sy kop. Wow. Kom ons sit daai man terug. Beter, hè?